Hallo Sakkie. Ek is Christo Meyer, ek is 'n spesialis gids op die Vredefort Koepel en ek bring mense hiernatoe per afspraak. So as mense wat 'n geologiese agtergrond het of 'n belangstelling het, met my wil kontak maak. My besonderhede is 083 4060841 en ek maak afspraak met die eienaar en ek bring mense in. Hier is nou 'n besonderse unieke formasie. Die wetenskaplikes is van mening dat 15 miljoen jaar gelede daar ysgletsers gevorm het. Dit was 'n ystydperk en die ysgletsers het beweeg en geskuur. Nou hierdie streepies wat hier in hierdie materiaal is, is die wetenskaplikes van mening dat ysgletsers daaroor beweeg het en dit so geskuur het. Nou daar op hierdie terrein is daar verskillende van hierdie uitsette en hulle is almal in lyn met mekaar. Hulle het almal 'n baie spesifieke oriëntasie na die weste, dat die wetenskaplikes van mening is dat hierdie ysgletsers so beweeg het. Nou wat interessant is, as jy kyk na die vallei waarin die Vaalrivier vloei, dan sien jy dat die vallei 'n U-vorm het. En die wetenskaplikes is van mening dat dit ysgletsers is wat die vallei gevorm het wat later die Vaalrivier se vloei bepaal het.